kan lief wees want U het ons eerste lief gehad. Here, dankie dat U vir ons goed is en ons seën en elke dag die pad saam met ons stap, Here. Here, dankie dat ons vanaand kan nagmaal gebruik en kan weet en kan onthou dat U vir ons so lief is. Here, as ons voor U kom staan en U naam groot maak, dan doen ons dit as sondaars. En ons bid dat U ons sal skoon was en vergewe. Die ons sal help om 'n lewe te lei waar ons naby U leef, soos wat U wil hê ons moet. Here, en ons bid dat as ons as nietige mense hier by mekaar is en oor die gesels en die naam wil groot maak, dat U regtig hier teenwoordig sal wees deur die Gees. In elkeen van ons harte, as ons uit die woord uit lees, as ons saam bid, en dat dit wat ons hier doen, Vader, regtig net tot eer en verheerliking van U groot, almagtige naam sal wees. Here, dankie dat ons dit mag bid, in die naam van Christus, ons Verlosser. Amen. Julle kan maar julle Bybel so lank oopmaak by Johannes 1. Johannes is die 4de boek daar in die Nuwe Testament. Terwyl julle so blaai, ons is besig met 'n reeks waar ons bietjie loop in die voetspore van Jesus. En ek hoop die van julle wat by die Amfie was laasweek het julle kaarte gebring. Ek neem aan, dis hoekom ons so min is, dis die wat hulle kaarte vergeet het en verdwaal het op pad hiertoe. Maar dankie vir die van julle wat dit onthou het en opgepas het en hopelik iets wat jy saam met jou sal kan dra om iets te onthou van wat ons hier sê. Nou vanaand staan ons bietjie by die Jordaan. En wat gebeur by die Jordaan? Vandag nog word baie mense gedoop by die Jordaanrivier. En Jesus self word ook gedoop by die Jordaan. Maar ons gaan vanaand nie soseer net fokus op die doop as sulks nie, maar eerder op die sakramente. In ons kerk is dit groot woorde wat hulle gebruik om net eintlik te sê, dis die doop en die nagmaal, dis die sakramente. So, maak 'n nota daar op jou kaart, for future reference, as ons sê sakramente, dis die doop en die nagmaal. Iets te sê van die wonder van God in hierdie tekens wat hy vir ons gee om te gebruik. En kom ons begin, ons begin vanaand by die doop en ons lees wat staan in Johannes van vers 29 af. Die opskrif hier is die lam van God. Die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom. Hy sê toe, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, na my kom daar 'n man wat my voor is, want hy was voor my reeds daar. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar ek het gekom en ek doop met water, sodat hy aan Israel bekend gestel kan word. Verder het Johannes getuig, ek het duidelik die Gees soos 'n duif uit die hemel sien kom, en hy het op hom gebly. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê, die een op wie jy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Ek het dit self gesien, en daarom getuig ek, hy is die Seun van God. Tot sover. Dit is baie interessant as mens nou in al 4 evangelies lees oor die ritme, kom ons noem dit nou maar so, van Jesus se bediening. Veral ten opsigte nou van die sakramente. Ons nou laasweek by Bethlehem begin en gesê, maar daar het God iets amazings gedoen met 'n maagdelike geboorte, wat iets vir ons sê van, God kan enigiets doen. Vandag nog. Wat vir ons iets gesê het van 'n God, wat vir mense
ter wille van mense groot goed doen. Nou sien ons hier, net voor Jesus begin preek, voordat hy enigiets begin doen, as ons verlosser, word hy eers gedoop, en dan begin hy preek en wonderwerke doen, sy disippels bymekaar maak, klomp groot goed doen, en dan sluit hy af met nog 'n hoogtepunt, met die nagmaal. En na die nagmaal is sy dood en opstanding en hemelvaart. Nou as ons nou die doop aan die kant vat en die nagmaal aan die kant vat, dan sit wat ek nou noem die tussenhakies beginsel. Het jy al daarvan gehoor? Ek het dit nou net uitgedink, so as jy daarvan gehoor het, dan het jy op my gespioneer vanmiddag. Alles wat tussen die doop en die nagmaal gebeur, gaan oor mense, gaan saam mense. Jesus wat 'n pad stap saam met mense, wat leef tussen mense, wat verhouding bou. So alles wat voor en na die hakies gebeur dan nou, is God op sy eie ter wille van mense. En dit wat tussenin gebeur, is God saam met mense. Nou gewoonlik, vir voorbeelde is ek goed daarmee om onderwys en kommunikasie en daai mense aan te haal. Maar ek het agtergekom is onregverdig, dis hoekom ek nou probeer met 'n BWI beginsel hier. Maar my wiskundejuffrou sal sê ek is nou op gevaarlike terrein, want sy het my punte gesien. Maar dit is bietjie van 'n wiskunde beginsel, nê. Dit wat tussen hakies is, moet eers gedoen word. Dis mos die volgorde, nê. Hakies, maal, deel, wat so ietsie. Ek sien 'n paar, dankie tog. Ek's reg. So eers as jy dit kan uitfigure wat tussen die hakies aangaan, kan jy begin probeer verstaan wat om die hakies aangaan. En wat ons hier sê is verhouding met God staan tussen die hakies. Dit wil sê verhouding met God is eerste en belangrikste. En as jy iets van dit snap, as jy dit kan uitfigure van hoe belangrik verhouding vir God is, dan word die res wat voor dit gebeur, die Ou Testament, die maagtelike geboorte, dit wat na dit gebeur, verder aan in die Nuwe Testament, net nog meer wow. En die sakramente is die twee hoogtepunte, wat hierdie belangrikste beginsel van God en van ons geloof omsluit. En weer eens, 2 weke terug het ons het gesê, is dit nog iets wat ons onderskei van ander gelowe. Want die sakramente wat die verhouding omvou, is 'n bewys van God wat die eerste move maak. God wat groot goed doen om te sê, ek wil in 'n verhouding wees met jou. Dis wat hy doen. Wat doen hy by die doop? By die doop sluit hy 'n verbond met jou. Wat 'n verbond in die ou tyd? In die ou tyd tussen twee mense 'n verbond was as die een ou vir die ander gesê het, luister ek sluit 'n verbond met jou, ek sal daar wees. As die Popori fan strike, is ek daar saam met jou. En dis wat God sê, I've got your back. Ek's daar. Jou hele lewe is ek by jou, jy's myne. Maar die nagmaal sê hy, ek het vir jou betaal. Ek het jou verlos. I've got it covered. Jy's myne. Vir altyd. Maar nou, omdat ons nie die tussenhakies verstaan nie, of dit eerste probeer verstaan nie, nou is ons nog steeds besig om te vra, Here, is ek okay? Is my lewe okay? Hoe doen ek daar op die hemelse skaal? In plaas van om te vra, maar wat sê God van my? Is ek okay? Hoe lyk ek vir hom? Nou hierdie week word die SR aangekondig, is ek reg? En dan is dit weer HK's swete en nuwe HK's wat gekies word. Is ek reg? Ek sien so 3 of 4% se oë gaan groter, dit is seker hulle maage wat nou gedraai het. So vorms môre moet in.
Wat gebeur in hierdie tyd op die pik? Mense kom staan voor, kom ons sê nou maar in die koshuis, of by die SR, hulle het nou oral by julle gesweet. Mense kom na julle toe en staan voor julle en sê, hier is al die redes hoekom jy vir my wil stem. Hier is waarin ek goed is. My opponent gaan nou baie tyd spandeer om vir jou te vertel waarin ek nie goed is nie. Maar hier is wat ek vir jou kan bied. Hier is my CV. In my tyd op die pik is dit wat ek al gedoen het, of in my tyd hier in die koshuis, het julle my gesien, ek het geshape, ek was betrokke, ek was by al die vergaderings. Dore, julle weet ek het julle gegroet, seniors, julle het gesien hoe ek die dore gegrind. Ek is 'n goeie inwoner. En op grond van dit kies ons. Ja, nee. Wie van ons moet ons verteenwoordig? Wie van ons verdien dit om daar te wees? En daarom dink ons dit werk met al so. Maar God sê nee. God sê, dit werk andersom by my. 2 weke terug het ons dit gelees in die teks oor die wingerd. Wat sê, by God gaan dit nie oor performance nie. By God gaan dit nie oor, hier's wat ek kan bied. Lyk dit darm okay nie. God sê, dis 'n oop uitnodiging. God sê, almal is welkom. En hier is 'n ongelooflike stukkie in Johannes, veral oor Jesus se doop. Want wat is die eerste woorde wat Johannes sê, as Jesus aankom? Hy sê, daar is die lam van God. Sy eerste woorde om vir die mense te beskryf, wie kom hier aangeloop? Nou, daar's baie redenasies wat mense sê, wie is nou hierdie lam? Is dit dalk die paaslam? Ons weet nie. Maar almal stem saam, dat as hy sê, daar is die lam van God, dan gebruik hy hierdie term, want hy wil vir die mense sê, daar is die een wat geoffer gaan word. Want dis wat met haar lam daai tyd gebeur het. Ai, my lam. Dit was 'n moeilike lewe. Want mense weet, daar is hy. Wat 'n offer? Die offer wat gebring gaan word om die verhouding tussen God en mense reg te stel. Verhouding wat al eeue verkeerd is, reg te stel. Johannes sê vir ons in sy evangelie dat sonde is 'n houding en optrede wat 'n verhouding met God onmoontlik maak. Dis die definisie van sonde. En hierdie lam kom om dit te herstel. Elke keer die verhouding. En dis ongelooflik. Van die begin af, van die begin wat Jesus op die toneel verskyn, sê God sy intensies met ons. Daai intensies, soos die ouens as jy meisie op 'n date vat en sê, my intensies is nie net om jou vriend te wees nie. Dat ons dit sommer van die begin af vir mekaar sê. Dis wat God hier sê. Hy sit homself op die spot. Dis wat ek wil doen. Hierdie man wat julle hier sien, kom herstel bring. Nou, hoekom is Jesus eers gedoop? Kom het hy nie sommer net weggespring nie? Hy is God, hy kon al in die kleuterskool begin bekeer het. Maar hy wag om gedoop te word, want dis wat Johannes hier sê, want dis God se teken. Julle sal sien dat die een op wie my gees neerdal en bly, sodat die mense sien dat alles wat Jesus doen, doen hy deur en saam met God. En dan begin amazing dinge gebeur. Waarna hy dit afsluit met 'n fees. Te sê, wow, ek was hier. Saam met julle. En dis iets om te vier en nooit weer te vergeet nie. En as ons iets van dit snap, dan moet dit wat ons vanaand hier doen, elke keer as 'n kleintjie gedoop word, elke keer as ons die nagmaal gebruik, moet ons weer in verwondering staan oor 'n God wat alles gegee het vir jou.
vir 'n verhouding. Dis wat hy wil hê, dis sy intensies, 'n verhouding met jou. Die meeste van ons se grootste begeerte is om net liefgehad te word. Dis een van ons, die van julle wat sielkinders swat sal weet, dis een van ons mees basiese behoeftes. Vir party is dit belangriker as kos. God sê, dis wat ek vir jou wil wees. Nou, hoekom omsluit dit die verhouding? Hoekom die sakramente? Hoekom die doop en die nagmaal? En hoekom gebruik ons dit nog steeds? Ons kan ons maar net lees en weet. Ek weet nie wie van julle stel ooit reminders nie, ek moet dit gereeld doen. Is dalk 'n paar van julle wat my al moes kom sien het en toe was ek nie daar nie, want ek het nie 'n reminder gestel nie. Want ek vergeet nogals baie keer goed. En die nagmaal en die doop is 'n reminder. Wat God stel, wat sê, hey, onthou jy my? Ek weet jy's besig. Ek weet daar's baie staf in jou lewe, maar ek wil jou net eintlik bietjie lief hê. Ek wil jou net eintlik bietjie leer ken. Ek wil net eintlik in 'n verhouding met jou wees. Hier's ek. Onthou dit. Want God het geweet, ons gaan vergeet. Want dis wat ons doen, ons vergeet. Ons vergeet van die belofte dat hy daar saam met ons is, die verbond. Ons vergeet dat hy gesê het, I've got your back. En dan voel ons alleen in die wêreld. Ons vergeet dat hy ons vergewe het en dat hy reeds vir ons die prys betaal het. En as ons daai twee goed nie kan onthou nie, as ons nie kan onthou God is saam met ons nie en ons nie kan onthou hy het ons vergewe en dis genoeg nie, dan kan ons nie in 'n verhouding met hom wees nie. Dit sal nie werk nie. En dis hoekom hy ons herinner. En dis wat ons vanaand kom vier. En weer opnuut kom commit. Hoe lekker is dit nie om hier aan herinner te word nie? Hoe lekker is dit nie dat God vanaand voor jou kom staan en sê, hier's my hand. Amen. Here, dankie dat ons nou opnuut kan besef en kan weet dat U eintlik net vir ons so ongelooflik lief is. Here, ons vergeet baie keer. Ons dink baie keer ons moet shape sodat U vir ons kan lief wees. Ons moet goed genoeg wees sodat U ons enig in die ewige lewe saam met U sal invat. En dankie dat U vanaand kom sê dat meer as enige van daai goed U eintlik net in 'n verhouding met ons wil wees. Here, dankie vir hierdie wonderteken wat ons nou gaan gebruik. Ons wil bid dat U in hierdie oomblik deel sal wees. Dat U met elkeen van ons 'n intieme oomblik sal hê wanneer ons hierdie tekens gebruik. En dat ons opnuut vanaand weer sal commit en saam met U die pad sal stap. Ons bid dit in die naam van die lam wat vir ons geslag is, Jesus Christus. Amen. Ons gaan die tekens nou gebruik, so ek sal vir julle sê hoe ons elkeen gaan gebruik, maar voor dit wil ek hê jy moet nou vir 'n oomblik vergeet wie om jou sit. En weet, hier is 'n oomblik van blydskap. Wat God vir jou kom sê, onthou. En as jy die tekens gebruik, onthou hierdie twee beloftes wat God maak aan die begin en aan die einde van sy pad saam met jou. En as jy vanaand hier sit en voel, ek het bietjie afgedwaal, ek het bietjie vergeet van die hakies, maak reg. Gee dit vir God. Miskien voel jy het bietjie vergeet, bietjie afgeskeep.
Maak reg. Commit weer. Gee vir hom. Ons gaan lees die nagmaal soos dit staan in 1 Korintiërs 11. Julle kan julle brood en julle kelkies vat. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, die brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam. Dit is vir julle. Gebruik dit en onthou. Net so, het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit, en elke keer as jy daaruit drink, onthou. Elke keer as jy hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig jy die dood van Christus en dat hy weer kom. Hemelse Here, ons staan eintlik skaam vanaand as ons weer besef dat U alles gegee het, net om in 'n verhouding met ons te kan wees. Dankie Here. Dankie dat dit nie as gevolg van ons is nie, maar ten spyte van ons is. Ten spyte van wie en wat ons is. Dat U vir ons wil lief wees. Help ons Here om naby U te leef. Help ons om dit wat in ons lewe is, wat ons verhoed om in 'n verhouding met U te wees, mee klaar te maak. Ons gee dit vir U, vat dit weg Here. Maak ons nuut. Maak ons aanneemlik vir U. En help ons om elke dag te onthou. Wees by ons. U het klaar die prys betaal. En help ons Here om dit vir die wêreld te verkondig. Hierdie boodskap van die God van liefde uit te basyn oor die kampus, oor Potchefstroom, oor Suid-Afrika. In Jesus naam bid ons dit. Amen.